Baie welkom by Insig, die program waarin sy in diepte studie uit Gods woord uit doen. Ons nooi u om te kom sit, die Bybel saam te bring en oop te maak, terwyl ons Gods woord weer eens vir nog 'n slag gaan studeer. Ek is Morne Furstenburg, u gasheer, persoonlike bedieninge direkteur van die noordelike streek van die Kaap Konferensie. Vandag gaan ons weer eens aan met ons studie rus in Christus, rus in Jesus. En ons gaan nou kyk na die wortels van rusteloosheid. Die wortels wat ons aanstig om ons onrustig in ons lewe te maak. Een van die eerste wortels is selfsugtigheid. Nog een waarna ons gaan kyk is die begeerte na selfverheffing. Dan gaan ons 'n bietjie kyk na skynheiligheid of geveinsdheid en dan gaan ons ook kyk na die teenmiddel. Daar is mos deesdae baie gepraat van om te vaksineer of nie vaksineer nie. Maar hier is 'n teenmiddel vir daardie onrustigheid in ons gemoed. Ons wil vir u vra dat u sal subscribe en die bladsy sal like en wanneer u die notifikasies ontvang dat u ook dit met u vriende sal deel. Vanaand in die ateljee is weer eens Ronay Furstenburg wat saam met ons gaan gesels oor Gods woord en hierdie wortels wat kan saad skiet en kan groei en ontwikkel in elkeen van ons se lewens. Bring die Bybel saam. Kom, doen die studie saam met ons vandag. Ronay, baie welkom in die ateljee weer eens vandag waar ons uit Gods woord uit gaan studeer. Ons het begin met ons nuwe studies en dit gaan oor om te rus in Christus. Nou soos ek in die begin gesê het, ek hou van daai twee woorde. Rus en dan Christus of Jesus en ons sit die twee goed saam. Want dis net in hom waar ons kan vrede kry. Ons lewe so in 'n wêreld wat so gejaagd is. En weer eens moet ons 'n bietjie vandag in ons studie gaan kyk. Wat is daar wat ons so onrustig maak? Ek dink as ek na ons lesse kyk en ek dit moet 'n basis gee, wil ek amper sê, dis alles wat daar die innerlike vrede steel. Vir elkeen van ons wat op hierdie stadium sit met 'n bron van irritasie en daardie onrustigheid wat ons bestudeer, dis 'n gebrek aan daardie innerlike vrede wat die Here gesê het, elkeen van ons sal hê as ons by hom skou. Ja, nou die eerste ene wat ons gaan kyk, soos daar op die skerm vir ons sê selfsugtigheid. Dat die meeste van ons sal sê nee, maar ons is nie selfsugtig nie. Ek dink dis meer in watter mate is ons selfsugtig. Ek dink elkeen van ons het tog maar 'n tog 'n mate van selfsugtigheid. Ja. So, ek dink ons moet tog 'n bietjie gaan kyk na 'n gevalle studie, na 'n voorbeeld wat in die skrif is, sodat ons daarna kan gaan kyk en dan sien wat kom na vore uit daai selfsugtigheid, uit daai gedeelte uit. En ek wil vra dat ons dan kyk na Lukas hoofstuk 12. Jy kan saam met ons blaai na Lukas hoofstuk 12. En daar gaan ons vanaf vers 15 tot 19 saam lees. Lukas 12 vanaf vers 15 tot 19. Ronay, as jy het, kan jy dit vir ons lees. Maar die opskrif van hierdie gedeelte is gelykenis van die ryk dwaas en hy sê vir hulle pas op en wees op julle hoede vir die hebsug. Want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Toe vertel hy hulle hierdie gelykenis, 'n ryk man se grond het goed gedra en hy het by homself geredeneer en gesê, wat ek sal doen, wat ek het, wat sal ek doen want ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. En toe sê hy, dit sal ek doen, ek sal my skure afbreek en groter bou en ek sal daar al my opbrengste en my goed insamel en ek sal vir my siel sê, siel, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare, neem rus, eet, drink en wees vrolik. Nou, hoe illustreer hierdie gedeelte
selfsugtigheid? Wel, in eerste plek, die skiere word sommer afgebreek en groter gebou. My skiere word afgebreek en groter gebou om vir myself op te gaan. Ek dink dit is waar ons dalk net eers hier een punt moet inneem. Daar's niks verkeerd met gesonde ambisie nie. Almal van ons wil graag iets bereik in die lewe. Almal van ons wil strewe tog na iets. En ek dink persoonlik die Here verwag van ons om ons talente op so 'n mate te gebruik dat ons ten volle dit gebruik wat hy tot ons beskikking gestel, dat ons vermoëns tot ons uiterste toe ontwikkel, kan ek het so stel. Maar die enigste probleem met hierdie hele storie is dat hierdie man sy motief vir die afbreek van sy skiere en die groot bou daarvan is so dat hy vir homself kan opgaar, met niemand deel nie, en dat hy nou kan agteroor sit vir die res van sy lewe en uit sy eie skiere uitleef. En dan interessant laat hy sê, nou gaan ek rus en nou gaan ek eet en ek gaan drink en ek gaan vrolik wees. So, daar is toch nie wysheid in daar die woorde nie. Die eerste ding wat ek uit die gedeeltheid optel, die laaste verse wat jy nou vir ons het aangehaal het daar, sê vir ons, hy gaan agteroor sit, hy gaan nou op homself vertrou, want hy het ons nou baie ingesamel. En die tweede ding wat ons hier moet optel, dit is 'n gelykenis wat Christus vertel, en hy sê reeds, dit was 'n ryk dwaas. Met ander woorde, hy was reeds baie wel af. Nie net wel af nie, hy was ryk. Hy het baie mense wat vir hom gewerk het. En die gedeelte wat hieruit kom is, wat ek dink waarna ons moet kyk, die Here seën ons. En die Here se hand is altyd oop teenoor ons. En ek dink die selfsugtigheid wat hier na vore kom, is dat sy hand was toe, en hy wou net vir homself by mekaar maak. Hy het skiere gehad, wat genoeg was, maar hy het 'n ekstra groot oes gekry. En dis 'n gelykenis wat die Here vertel het, en ewe skielik maak hy, kry die hepsig, hy begin net by mekaar maak, en net by mekaar maak, net vir homself, en die idee word daar vir ons geskep, dat hy nie wil deel nie. Dis reg, ja, in ander woorde, daar was, ek dink elkeen van die res van ons kan toch vir hen self wacht daarmee, ooral omstaas aan mense wat behoeftig is. Nou, as jy mooi daaraan dink, as hy sê, nou is ek klaar, ek het nou weggesit en ek gaan nou ontspan en rustig wees. Die eerste ding wat gaan gebeur is, hy gaan al sy werkers bijvoorbeeld ontslaan raak, want hy het hulle nou nie meer nodig. Hy gaan nie meer boer nie, hy gaan nie meer boer nie, so sy besluit om vir homself te verryk en net na homself te kyk in die toekoms in, het op die einde van die dag een geweldige negatiewe impak op die mense wat weer van hom afhanklik is. So met ander woorde, ons moet besef wanneer die Here ons seën, en ek wil nie dit hier praat van, kom ons praat van ryk mense wat ek dink, want ek dink altyd dat mense is ryker as ek, maar is altyd mense wat armer as ek is. So ons moet nie net na die ryk gedeelte hier kyk nie, ons moet kyk van die Here seën my, en hoe gebruik ek dit wat ek het? Deel ek dit met ander? Help ek om uitreik werk te doen na ander toe wat meer hulpbehoevend is? Help ek ander werk gee? Wat doen ek met my seëninge wat ek kry? Of hou dit ek dit alles net vir myself? Ek dink die Engelsman sê, it's for me, myself and I. Ja, ek dink om het terug te trek na die onderwerp wat ons bestudeer op hierdie stadium, daai rusteloosheid. Daar gaan een sekere punt kom waar hierdie man nie meer daar die innerlijke vrede het nie. Almal van ons dink as ons 1 miljoen rand in die bank het, of deesdaan jy 'n bietjie meer as 1 miljoen rand in die bank het, en jy kan nou agteroor sit, jy hoef nie meer te werk nie, dat jy op hierdie lewenslange vakansie gaan gaan en het gaan nou maanskyn en rose wees. Die probleem is dat ons is deur die Here gemaak om te floreer. Dit is in ons ingebou, daar die ambisie om te groei en te leer en te presteer, is 'n ingeboude ambisie. En het kom van die Here af, maar daar is 'n balans daarin. So, vir my om te sê, ek gaan nou agteroor sit en ek gaan nou niks meer doen nie, ek gaan dalk vir 'n rukkie tevrede wees met hierdie lang vakansie, en dan gaan ek daar die rusteloosheid begin ervaar, want het is in my ingebou om iets meer te doen met my lewe as om net rond te lê.
Maar ek dink 'n groot ding ook is, daar is niks so wonderlik soos wanneer jy die vermoë het om tot iemand anders se lewe by te dra nie. Om iemand anders se lewe te verryk nie. Daar is niks wat vir die Here so 'n getuienis is van ons standvastigheid in hom en in sy woord, soos wanneer ons uitreik na diegene wat nie so geseend is soos wat ons is nie, veral wanneer dit kom met materialistiese dinge. So my gevolg is vir my is om my terug te trek na daardie rusteloosheid wat dan in my begin posvat. Selfsugtigheid mag dalk die nommer 1 rede wees vir 'n karakter wat later nie meer lyk soos die Here se nie. Ja, want die Here is nie, want die Here is nie selfsugtig nie, is nie een van sy karaktertrekke nie. Dis reg, daar skiet wortel in jou 'n baie lelike karakter. Want 'n selfsugtige mens is nie net selfsugtig met sy goedere nie. Hy word selfsugtig met sy liefde. Hy word selfsugtig met sy vriendelikheid. Hy word selfsugtig met sy omgee. Alles het nou 'n prys aan. En 'n selfsugtige mens dink natuurlik altyd die hele wêreld skuld hom iets. Dis ongelukkig nou een van die negatiewe gevolge, ja. So dit is definitief een van die wortels van daardie rusteloosheid wat ons kan wegdryf van die Here. Maar ek dink ons moet so 'n bietjie verder lees en dan kyk ons in vers 21 en 21. Daar word vir ons waarskuwings gegee. Oor hierdie gedeelte van daai hebsug en van daai selfsugtigheid. Kom ons lees dit 'n bietjie saam. Maar God het aan hom gesê, jou dwaas, in hierdie nag sal hulle jou siel van jou afeis en wat jy gereed gemaak het, wiesin sal dit dan wees? Sjoe. So gaan dit met hom wat vir homself skatte vergader en nie ryk is in God nie. Sjoe. So daar's niks fout met iemand wat welaf is nie, ons moet toch dit net verstaan hier, so of iemand wat baie suksesvol is nie, daar is geen probleem daarmee nie, maar het help veel, ek het sukses sonder die Here, of ek het, ek is welaf sonder die Here, dan is ek eintlik 'n brandarm mens. Ja, en as jy die seëninge wat jy gevat het, net vir jouself wil gebruik, en jy wil het glad nie met andere deel nie, en dan kom daai vertroue, wat jy in het. Ek dink byvoorbeeld, as ons net vinnig daaroor kan gesels, ons gaan nie daarna toe blaai nie, maar as ek dink aan, onthou jy die verhaaltjie van koning Nebukadneser? Hy het so gekyk nadat hy hele Babylon opgebou het, en hy het gesê, kyk wat het ek alles opgebou. En toe gebeur daar iets met hom. Ja. Toe raak die Here hom aan, as ek dit op 'n mooi manier kan stel, en hy het soos 'n dier geword vir 7 jaar, Daniël hoofstuk 4. En ons sien daar dat eers toe hy die Here weer herken het, het die Here hom herstel in sy posisie. En, maar is dit nie amper maar wat gebeur, omdat as jy selfsugtig raak, ek wil amper sê die volgende stap is selfverheffing. Ja, maar dit gaan oor my. Nou moet almal besef hoe belangrik ek is. En almal moet besef wat se posisie ek beklee. En dat het ek is, dis die houding van, weet jy wie is ek? Ja. Weet jy wat het ek al alles bereik? En ek dink die waarskuwing kom daar vir ons in, dat die Here sê, jy is 'n dwaas. Met ander woorde, jy is glad nie wys as jy net vir jouself wil leef nie. Dat soos die laaste twee verse vir ons sê, die een ding waaroor jy geen beheer, of jy nou jou skure groter bou, en of jy nou jou bankrekening dikker maak, maar die een ding waaroor jy geen beheer het nie, is die lengte van jou lewe. So jy kan nou al hierdie skatte by mekaar gemaak het, met die idee om 'n lang, van nou af 'n heerlike lang vakansie type leefstyl te leef, met niemand niks te deel nie, en myself baie belangrik en hoog geplaas te ag, en op die einde van die dag kan jy vanaand jou kop neerlê op jou kussing en môreoggend nie weer opstaan nie. En dan soos die Bybel vir ons sê, en dit wat jy gereed gemaak het, wiesin sal dit dan wees? En nou daai gedeelte wat ons daarin moet lees, ons kykers maak dan sê, ja, maar dit gaan na sy familie toe, dit is nou deel van die erfborsie, maar dit word daar in hierdie gelykenis gesuggereer, dat hy het nie erfgename nie. So wiesin word dit dan in elk geval? Dan word dit 'n instaatepoedel. Mm.
En dan word het uitgedeeld. Of het gaan naar die staat toe, of het gaan naar die wat rondom jou is, die wat die naaste is. En jy wou dit nie met hulle deel nie. Nou word in elk geval hulle sin. En dit kom het weer terug na dit wat ons gesê, dit is baie belangrik. Dit praat nie hiervan dat jy alles moet weggee wat jy besit nie. Dit gaan daar oor lewe, 'n lewe van balans. En 'n lewe van balans is waar die Here en dit wat hy van my verwag, altyd bo aan is. En die rest van my lewe volg daarna. So, ek lewe vir my God. So, as ek vir God lewe, dan kan ek nie selfsug in my lewe toelaat nie. Want dan is ek nie soos God nie. Wel, dit is die tweede opsomming van die 10 gebooie, nie? Wat sê, jy moet jou naaste lief hê, soos wat jy jouself lief het. Hierdie man het definitief homself baie lief gehad. Maar sy naaste, definitief nie soos wat hy, soos so lief, soos wat hy homself gehad het. So, ons allemaal mag ook een beetje van selfsugtigheid dan sê, maar ons verhef ons mos nie self bo ander mense nie. Weet, ons is mos altyd mooi nederig. Ons is mos Christen, ons is mos nou nederig. En so wil ek ons vat na ons volgende gedeelte toe, wat vir ons sê, ons begeerte, na selfverheffing. Ons wil toch altyd een bietjie erkenning hê. En partykeer as iemand anders dit nie vir ons gee nie, dan moet ons dit so vir ons self nader trek. En ek wil hê ons moet kyk na die twee broers, die seuns van die donder. Ja. Ons moet een bietjie na hulle gaan kyk en ons blaai daar na Markus 10 en ons lees daar 'n paar verse saam vanaf vers 35. En dit sê vir ons, en Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, het na hom, dit is Jesus, gekom en gesê, Meester, ons wil hê dat u vir ons moet doen, wat ons u ook al mag vra. Ekskuus dat ek nou so sê, klink dit nie bietjie selfsugtig nie? Here, jy moet vir ons doen, wat ook al ons vir jou vra. Dit klink vir my asof hulle 'n eis stel vir die Here. Ja, maar daar is 'n selfsug in daai eis. Nou gaan hulle aan en in vers 36 sê hy, en hy sê vir hulle, wat wil julle hê moet ek vir julle doen? Die Here is nogal oop. Wat wil jy hê moet ek vir julle doen? En dan gaan hy aan en hy sê, en hulle antwoord hom, gee aan ons dat ons mag sit in u heerlikheid. Een aan die regter en een aan die linkerhand. Maar Jesus sê vir hulle, julle weet nie wat julle vra nie. Kan julle die beker drink wat ek drink en gedoop word met die doop waarmee ek gedoop word? En hulle antwoord hom, ons kan. Maar Jesus sê vir hulle, dis waar, die beker wat ek drink sal julle drink en met die doop waarmee ek gedoop word sal julle gedoop word. Maar om te sit aan my regterhand en aan my linkerhand, berus nie by my om te gee nie, maar dit is vir hulle vir wie dit berei is. Dan gaan hy voort en hy sê, en toe die 10 dit hoor. Was hulle glad die beïndruk gewees met hierdie twee manne nie. Hulle begin ontwaardig te word oor Jakobus en Johannes. Wel, dis nou so goed of jy sit in die raadsaal voor al jou grootbase en jy sê voor al jou mede-kollegas, ek dink jy moet vir my aanstel as die tweede beheer van hierdie maatskappy. Ek eis dit. Nee, ek dink nie. Ek wil hê, jy moet my aanstel as die tweede in beheer van hierdie maatskappy. Want is dit nie toch wat die twee manne gevra het nie? Ja, dis... Sit my in die linkerhand en sit my in die rechterkant. Maak ons die twee topgeneraals. Dis die eers van, hierso is ons CV en besluit wie die beste of al 12 kom en hulle gee dit in nie. Ja. Dalk het hulle gesien, Judas was daar en hulle het gedink, Judas gaan dalk die topposisie kry. So kom ons vra eerder, want ons weet, Johannes sê ook vir homself altyd, hy is die geliefde disipel. So nou vra hy vir Jesus. Skies. Nou vra hy vir Jesus. En hy sê, maar kan ons nie... Ek is dan die gunsteling. Ek is die gunsteling. Kan ek nie daar wees? Ja, bewys dit. Maar ons doen precies die selfde. Ek denk sonder dat ons regtig dit besef, ons het 'n idee van waar ons in die lewe wil wees en wat ons in die lewe wil bereik. Ons het geen idee hoe ons pad vorentoe lyk nie. Die Here het geweet hoe sy pad vorentoe lyk. Hierdie manne het op hierdie stadium nog glad nie die Here se roeping en
sy doel vir hoekom hy na hierdie aarde toe gekom het, eers in 'n mate verstaan nie. Al wat hulle aangedink het, is die Here gaan vir hulle vrystel van die juk van die Romeine. So, hulle het nog steeds die prentjie van 'n aardse koninkryk in hulle kop gehad. En al wat hulle kon sien, is die kans op 'n hoë posisie in hierdie nuwe koninkryk wat nou hier ingestel gaan word. Met die glorie en die eer en die betaling en alles wat daarmee saamgaan. Ja, wat daarmee saamkom. En ek dink dit is waar die probleem is, maar ons is presies selfde. Ons vra soms goed vir die Here. En dan is ons dalk ongelukkig omdat hy dit nie vir ons wil gee nie, maar ons ken nie die prentjie en die pad van ons lewe nie. En ek self het al ordentlike tantrums gegooi as ek nie kry wat ek die Here vra nie. En baie ongelukkig gewees vir geleentheidsdeure wat die Here vir my gesluit het. Omdat ek gevoel het, maar dit is die regte rigting waar my lewe moet ingaan. Ek wil graag so toe gaan en die Here maak daai deur toe. En kyk, as die Here 'n deur toe maak, maak hy vir hom bot toe. En die Here maak daai deur toe en dan moet ek geskok staan en besef, maar dit is nie die rigting waar die Here vir my in wil hê nie. En dis dan eers wanneer 'n mens besef hoeveel arrogansie 'n mens eintlik het om vir die Here te wil voorskryf waar jy in jou lewe geplaas wil wees. Weer eens is 'n wanbalans, nê? Ekskuus, is 'n wanbalans. Dis nie daar's nie 'n gesonde ambisie in hierdie tipe van denke nie. Terwyl jy nou praat, sit ek onwillekeurig daan en dink dat dit klink soos iemand anders wat hom wou gelykstel aan die Allerhoogste. Hy wil die vader van al die leens. Ja. Hy wil homself verhef het. So met ander woorde, wanneer ons self wil verhef tot op 'n posisie of as ons dink ons is beter as ander, want dit is wat hier gebeur het, dan is ons besig om Satan se karaktertrekke ons eie te maak. En ons sal dieselfde uiteinde as hy kry. Want die Satan se uiteinde was definitief nie aan die regterkant of aan die linkerkant van die Here nie. Nee, hy is heeltemal uit die hemel uit. Hy het heeltemal die wonderlike genade om net saam met die Here te kan wees vir ewigheid, het hy verloor as gevolg van sy selfverheffing. So hier kan ons nou sien, daarsoos nou selfsugtigheid. Dit lei tot die volgende punt, dat jy selfsugtig is, dan wil jy jouself verhef, jy wil jouself in 'n posisie besit, jy dink nie meer aan die ander mense nie. Die een ding lei tot 'n ander ding. Wanneer ons nie meer in Christus rus nie, dan begin ons rond te kyk oral waar ons onsself kan beter, waar ons die lewe dalk beter kan maak. En dis een van die probleme wat ons moet identifiseer in ons lewens en sê, ons wil meer soos Christus wees en ons wil minder soos Satan wees, want hierdie karaktereienskappe is eintlik Satan se karaktereienskappe. Ek dink mense moet 'n diagnose doen van jouself hierso en jouself afvra, wanneer is ek in hierdie wanbalans? Wanneer het ek nou nie meer hierdie karakter van die Here nie? Dis is eintlik heel eenvoudig. Daardie rusteloosheid soos ons aan die begin gesê het, kom wanneer ek nie meer daardie innerlike vrede het dat ek weet ek het verlossing in die Here en ek is vergenoegd met my lewe nie. Ek is vergenoegd met die pad wat my lewe kies nie. Weereens, dis nie 'n lewe sonder ambisie nie. Dis 'n lewe wat sê, weet jy wat, ek het daai rustigheid in my hart dat soos wat ek studeer, soos wat ek my in my amp beklee, soos wat ek vir my werk voorberei, my beplanning vir die lewe doen, daar waarna die Here my vat, dit is vir my genoeg. En so vat die Here dan vir ons vorentoe en dan laat ons die Here toe om sekere deure vir ons oop te maak en sekere deure vir ons te sluit. Want dan is ons in 'n rustigheid in die Here. In die Here dat hy die beste weet vir my lewe. Dan begin ek nie soos ons verlede week gesels het daardie interne oorlog te voer waar daardie rebellie binne in my begin lostrek en ek later ander mense se posisies nie net begeer nie, maar hulle ook daarvan wil ontneem. Op 'n vrede en 'n agterbakse manier nie. Okay. Nou ek dink ons moet 'n bietjie verder gaan en kyk en ek het net gepraat van Nebukadneser, Daniël hoofstuk 4. Kom ons kyk gou-gou vinnig na daai gedeeltetjie. En dit lees vir ons dat Daniël hoofstuk 4 vanaf vers 30 tot 32 en sê
het die koning aangeef en gesê, is dit nie die groot Babel wat ek opgebouw het tot de koninklijke verblijf, die die sterkte van my vermoe en tot die verheerliking van my majesteit nie. Terwijl die woord nog in die mond van die koning was, kijk hoe vinnig, val daar een stem in die hemel, koning Nebukadneser, jou word aangesê, die koningskap word jou ontneem. Ja. Wie kan dit van hom ontneem? Hy is die wereldheerser. Ja, geen ander land kon nog Babel oorwin nie. En in een breekdeel van een seconde neem die Heere sy verstand van hom af weg. Ja. En toe wat bly toe nou oor? Van sy vreselike rijkdom en sy status en sy sukses wat behaal het. Kom ons kyk net een bietjie wat word van hom. Vers 32, en hulle sal jou uit die mensdom verstoot. En jou woning sal saam met die dieren van die veld wees. Hulle sal jou plante laat eet soos die beeste. En 7 tydperke sal oor jou heen gaan, totdat jy erken dat die allerhoogste mag het oor die koningskap van die mens en dit gee aan wie hy wil. Met ander woorde, as die Heere, Nebukadneser, wat hy gebruik het, as deel van, die Heer het hom gebruik, die Heer het hom aangestel. Hy was een skakel in die groot ketting, in die groot geskiedenisketting. En omdat hy nie door al die wonderwerke wat daar was, en die leiding van die Heer, en die profeet Daniel, wat in sy voorhoofe gewerk het, en vir hom hierdie dinge gewys het, eer aan die Heer wou gee nie, maar alles vir homself wou gevat het. Dis hy selfsugtigheid, hy selfverheffing wat hy gehad het, en wat maak die Heer met hom? Jy sal soos een dier in die veld gaan en jy sal gras gaan eet en al die mense vir wie jy die koning sal wees sal verbyloop en sê, o, is dit die koning? Die groot wereldheerser, ja. Ja, dit is dieselfde maar wat die Heer vir die rykdwaas gesê het. Binne in hierdie aand sal ek dit van jou ontneem. En dit is precies wat gebeur het. Maar ek wil hê daai gedeelte wat heel aan die einde wat hy sê, totdat jy erken dat die allerhoogste mag het oor die koningskap van die mens en dit gee aan wie hy wil. Ek dink as ons as mens net daai paar woorde wil onthou, dat die Heere plaas vir jou waar hy jou graag wil hê, en dit moet vir jou genoeg wees en 'n geweldige eer wees. Want jy sien, ek dink die probleem wat ons het is dat ons sekulêre lewe wil skei van ons geesteslewe. En dit is een totale fout. Want, ja, my, vir party mense is dit twee aparte twee goed en dis nie een geïntegreerde lewe nie. Dit is een fout, want ek sê dit vir mense, ek is nie parabuis gebore nie. Niemand op hierdie aarde was een skok vir die Heere toe die ingebore is nie. Ek spot altyd dan sê ek, toe ek nou gebore is die dag, die Heere nou nie so afgekyk en gesê, hy sies toch nou, wat maak ons nou met die ou dingetjie nie? Kom ons gee haar daar vir Johan en Annette, dat hulle haar groot maak, hulle sal wel, ergens, ek sal eintlik maar my engel so gekyk en gesê, jong, ek sal wel aan iets dink om haar mee besig te hou. Daar bestaan nie so iets nie. Elkeen van ons op hierdie aarde is gebore met 'n doel, en daar die doel is tot uitbreiding van die koninkryk van die Heere. So self my sekulêre werk, moet die Heere verheerlik, moet daar die punt absoluut onderskryf. My sekulêre wêreld is die wêreld waar die Heere my inplaas, sodat ek van hom kan getuig en 'n karakter van hom tentoon kan stel vir 'n wêreld wat vir hom nie ken nie. So ek kan nie die twee van mekaar skei nie. So waar hy gee dit aan wie hy wil, elke area is uitgesit, so daar waar die Heere vir my neersit en waar hy vir my invat, moet vir my 'n ongelooflike genadegawe en 'n eer wees om daar te wees. Want die Heere het besluit om jou daar te plaas. Want dit was waar hy my wou gehad het en waar ek my lig vir hom moet laat skyn. Ek dink die laaste gedeelte van die laaste vers 33 kom vir ons op en dit sê net vir ons wat ek uit hierdie hele vers uit hier kry. Die Heere bedoel wat hy sê. Ja. Die Heere bedoel wat hy sê, want hier sien ons in hierdie verse, vers 33, dit is precies wat die Heere gedoen het. Hy het hom verwyder uit die samelewing uit, omdat hy homself verhef het. Nou, ek wil amper daar vergelyking trek, as ons gaan aanhou om onsself te verhef en selfsugtig te wees, dan sal ons ook
uit die koninkryk van die hemele verwyder word. So ons moet hier en nou een besluit neem, dat ons altyd die Here eerste stel, en altyd die Here wil verhef, en nie onsself nie, en altyd eerder die minste sal wees. Ons weet die ander gelykenis wat Christus vertel, het gesê, wanneer jy in die sinagoge ingaan, en wanneer jy by maaltyd gaan sit, moet nie die voorste sitplekke inneem nie, gaan sit agter. Want dit gaan een bietjie van een verleentheid wees, as hulle vir jou sê, hoor jy, staan op, is iemand wat hoor op is, as jy met agter gaan sit. So gaan sit maar altyd agter. Ek wonder, is dit hoekom baie van die kerkmense altyd achter in die kerk gaan sit, so dat hulle vorentoe genooi kan word. Net op een lichter lijn, Kom ons kyk, Matteus 16 vers 24 en 25 sê vir ons, toe sê Jesus vir sy disciples, as iemand achter my aan wil kom, moet hy homself verloon, en sy kruis opneem, en my volg. Verloon, met ander woorde, jy met jouself verneder. Ja, en jy moet van jou eie begeertes ontslaan raak. En Christus en andere eerste stel, onthou, die 10 gebooie, jy is altyd vir ons eerste 4, liefde tot God, laaste 6, liefde tot die mens, maar die Here sê, die hele wet hang aan 2 gebooie, jy met die Here jou God lief, met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, met al jou kracht, en jou naaste soos jouself, dan vraag altyd, hoe jy jouself lief? Al jou kracht, jou hele siel, al jou verstand, so jy met jou naaste, wat die skepsel van God is, net so lief is, as wat jy God lief het. Die passie hee vir die mens. Ons is heigelaars, as ons sê, ons het God lief. Maar ons het nie een passie vir die mens dan nie. Dis reg. So nou moet ons gaan kyk na ons volgende wortel, wat kan die kwaad veroorsaak. Onrustigheid vir ons nie. Ons het al gekyk na selfsugtigheid. Ons het al gekyk na selfverheffing. En nou moet ons gaan kyk na die volgende ene. En dit is skynheiligheid. Dit is een harde woord daar. Die Bybel praat vir ons, en hy noem dit vir ons, geveinsdheid. En ek wil hê, ons moet daar die gedeelte toe blaai, in Matteus 23, en dit is vers 23 en vers 27. En dit sê daar vir ons, wee julle skrifgeleerdes en fariseers. Jesus praat met hulle, hy sê, geveinsdes, want jylle gee tiendes van kruisement en anijs en koliander, en die swaarste van die wet laat jylle na, die reg en die barmhartigheid en die trou. Hierdie dinge behoort jylle te doen, sonder om die ander na te laat. En dan sien ons vers 27, hy sê, weet jylle skrifgeleerdes en fariseers, geveinsdes, want jylle is net soos gewitte grafte, wat van buite af wel fraai lyk, maar van binnen vol doodsbene en allerhande onreinheid is. Ek dink die Here het hier een ongelooflike mooi beskrywing van skynheiligheid gegee. Ons ken nie meer die woord geveinsdheid, so maar is een prachtige Afrikaanse woord. Maar as jy kyk, geveinsdheid en skynheiligheid is eintlik maar dieselfde ding. Ja, ons is meer bekend met die synoniem daarvoor wat skynheiligheid is. Wat basis beteken, jy uiterlik leef jy een type lewe, maar innerlik het jy geen opregtheid vir enige iets wat jy doen nie. Met ander woorde, dis die, excuse, ek vinnig gaan inkom en sê, dis die 2 woorde wat hulle saamgevoeg het, skyn en heiligheid. Met ander woorde, is een nagemaakte heiligheid. Jy lyk of jy een heiligheid het, en die Here het die fariseers en die sadduseërs, die skrifgeleerdes vir hulle gesê, julle lyk of julle heiligheid het, maar julle het nie heiligheid nie. Hoekom nie? Want julle doen al die sekere goedjies wat julle wil doen, maar julle laat na om liefde vir die medemens te hê, liefde vir my kinders te hê. Dit is wat julle nalaat. En kyk nog waarvan hulle beskuldig, nee, hy sê vir hulle, julle betaal julle tiendes en van die duurste produkte gee julle 'n tiende van. So dit is 'n dit is een goeie ding wat hulle doen, nie verkeerde ding nie. Maar selfs al bring ek 'n goeie daad uit 'n slegte hart tevore, maak dit nie reg nie. Die Here sê, 'n prachtige voorbeeld daarvan, as ek nou vinnig so toe kan hardloop, is toe die Here vir Dawid wou aanwys as koning. En hy na sy pa toe gaan en al hierdie klomp seentjies word opgelyn
En ou Samuel loop van die een seun na die volgende seun en elke keer sê die Here vir hom, dis nie die ene nie, dis nie die ene nie. Die volgende kom hy by hierdie groot sterk seun en die Bybel sê vir ons Samuel sê in sy hart hierdie ou, kyk, dis nou 'n koning. Ek sal hierdie ou kan sien as 'n koning. En dat die Here vir hom sê moenie na sy uiterlike kyk nie, want ek sien die hart aan. So ek wil tog sê vir ons is daar 'n geweldige waarskuwing, veral in vers is dit 29 waar hy sê julle is soos wit plaggepleisterde grafte, van buite af lyk jy heel netjies en skaflik, maar niemand weet wat werklik in die binnenkant van jou aangaan nie. In jou is die lewe van die Here nie. Dis mooi, nie, dat is julle is vol klomp doodsbeenderig. Ja, dis daar's dood, daar's nie lewe nie. Daar's geen omgee. In ander woorde, as ek nie omgee liefde en passie vir my mensdom het wat deel vorm nie net van my geloof nie, maar van my sekulêre lewe ook, daardie saamgevoegde lewe, as dit nie uitstraal nie, is daar in my binneste eintlik 'n doodsheid. Daar is nie lewe in Christus. Ek dink jy beskryf dit altyd so, dan sê jy ons is Sabbat heiliges en Maandagoggend duivels. Dit is as jy 'n lewe van skynheiligheid lei. As jy nie dieselfde lewe by die huis as by die kerk as by die werk lewe nie, dan het jy net 'n skyn van heiligheid en jy wil net vir ander mense vertoon hoe goed jy is en hoe jy die Here volg, maar eintlik doen jy dit glad nie. En dit is wat die Here hier vir die Fariseërs sê. Maar so seer as wat hy dit vir hulle sê, is hy nog steeds baie lief vir hulle. En hy wil hê hulle moet daartoe terugkom. En partykeer met ons kinders is ons baie reguit met hulle en ons vat hulle aan op 'n punt. En dan dink ons, maar dis vir hulle eie beswil. Vir hulle eie beswil, want ons wil hê daar moet 'n ommekeer wees. Dis reg. En ek dink ons moet na hierdie situasie kyk en sê, partykeer is ons ook maar, ek wil nie sê 'n bietjie skynheilig nie, partykeer is ons baie skynheilig. Kan ek die voorbeeld gee? Onthou die Here praat hier met die leiers van sy kerk. Dis hoekom hy so hard was met hulle. Hy het met niemand anders was die Here so, ek wil amper sê, blatant reguit, soos wanneer dit gekom het by die leiers van sy kerk nie. Hoekom nie? Want dit was hulle wat die volk moes leer en lei, wat vir die volk moes waarhede bring uit Gods woord het en wat juist die regte voorbeeld moes stel. Nou dis nou maklik om vandag te kom en te sê, maar met ander woorde, my predikant en my ouderling en my diaken en my diakones, hulle is veronderstel om nou hierdie stuk te kyk. Nee, die dag wanneer ek daardie balkie Christen aansteek, dan word ek 'n leier in hierdie wêreld. Dan word ek 'n spreekbuis van die Almagtige. So die Here verwag van my 'n lewensstandaard wat reg deurtrek deur my werk, deur my kerk, deur my huis, wat 'n getuienis is van die een vir wie ek vir almal vertel ek aan behoort. So op die einde van die dag, as ek nie die karakter van die Here in my laat groei en volwaardig heel laat word binne in my, wat daardie rusteloosheid in my kan tot bedaring kom en ek daardie vergenoegdheid in hom kan kry en daardie innerlijke vrede in hom van hom in my 'n waarheid kan word nie, dan gaan ek vir die wêreld een beeld gee en die Here sê, ek sien jou hart aan. Is dit nie wat basis dan gebeur, dat hy sê, maar Here, ek het duivels in u naam uitgedryf, en hy vir hulle gaan sê, maar ek ken jou nie. Ja. Ek weet nie wie jy is nie. Ja. Want jou hart is 'n donker gat. Daar is ek en ja, die lewe van my is nie daarin. Ja, jy is definitief nie my kind nie. Ek weet nie wie se kind jy is nie. Ja, dit is baie hard, maar dis eintlik wat die Here sê. Jy is definitief dan nie my kind as jy so optree nie. Ons almal weet, jy kan net iemand anders se kind wees as jy so optree. Maar ek dink dit is baie belangrik dat ons besef dat skynheiligheid is iets wat baie maklik kom, want ons wil altyd 'n front voorhou vir ander mense. Ander mense kan ons nou nie sleg dink van my nie. Dit is ook seker reg so, maar die feit van die saak is, ons moet
nie skynheilig wees om vir die wêreld een ding te wys. Maar eintlik is ons bedoelinge glad nie dieselfde as wat ons woorde en ons dade kom nie met mekaar ooreen. Ja, dit is soos om aan welsynsprojekte deel te neem sodat ek dit op die einde van die dag van belasting kan afskryf. Maar daar is, my hart is hier regtig daar nie. Ek kyk na die voordeel wat ek daarvoor kan kry op een of ander manier. My hart is nie daar in daardie program en proses waarin ek werklik in iemand se lewe 'n verandering probeer maak nie. Nou kom ons kyk net Matteus 23 vers 37 en dit sê daar vir ons, dit gee vir ons 'n bietjie 'n blik in Jesus se denke in hier. Dit sê: Jerusalem, Jerusalem, jy wat die profete doodmaak en stenig. Sy profete, nê? Die wat aan jou gestuur is, hoe dikwels wou ek jou kinders by mekaar maak. Net soos 'n hen haar kuikens onder die vlerke by mekaar maak en julle wou nie. Is dit nie dieselfde wat ons net nou gesê het, hoeveel seëninge mis ons omdat ons rug op die Here draai nie? Omdat ek nie onvoorwaardelik myself aan die Here oorgee en sê Here, hier is ek en ek is tevrede met waar ek is op die pad waar U vir my lei en U weet die beste vir my lewe nie. Ek kon een van daardie kykens gewees het wat so toegevou word onder die Here se vlerke, veilig, beskerm en suksesvol in Hom. En vooruitgaan dan in Hom. Ek mis dit omdat ek my nie in totaliteit aan Hom oorgee nie. Nou ons het nou gekyk na, kan ek dit nou amper noem, drie siektes. Nee, dis wortels van kwaad. Selfsugtigheid, selfverheffing, skynheiligheid. As hierdie elkeen nou al 'n virus was, dan was ons heeltemal nou al verskriklik geïnfekteer. En ons weet mos nou van infeksies rondom die pandemie. Die grootste probleem is hierdie drie virusse wat jy nou noem. Die ewige dood is die resultaat van dit. Ja, dat is nie, as jy nie 'n teenmiddel gaan kry teen hierdie drie virusse nie, hulle is dodelik. Want hulle gaan jou net lei na die pad, na die verderf toe. Maar die Here gee ons 'n teenmiddel. Ek wil net so sê, hoe langer ons uithou om nie die teenmiddel te kry nie. Die teenmiddel te kry nie. Hoe ouer ons word, hoe erger word hierdie goed in ons lewe. Die selfsugtige mens raak net al hoe meer selfsugtiger. Die skynheilige mens raak net al hoe meer skynheiliger. Dit raak later 'n leefstyl. Dit later sien jy ook nie meer die verkeerdae nie. Ja, en as jy kyk na die teenmiddel, dan sê jy, ag man, daai ou teenmiddeltjie gaan nie werk nie. Ek het nie vertroue in die teenmiddel nie. Ons weet mos nou deesdae baie mense het nie vertroue in die teenmiddels wat ook vandag gegee word nie. So in ons geestelike sy is dit net so maklik om nie vertroue in daai teenmiddel te hê nie. Maar ons moet 'n bietjie kyk na die teenmiddel vir 'n onrustige gees en daai wortels wat die onrustige gees aanjaag. En ons gaan kyk daar, dis 'n baie baie bekende gedeelte. Ek wonder as ons kykers nou moet raai, watter vers gaan ons nou aanhaal om daai teenmiddel vir hulle te gee? Maar jy kan dit vir hulle sê. Matteus 11, en ons lees van vers 28, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. Ons is so geneig om hierdie verse aan te haal vir iemand wat deur 'n moeilike tyd gaan. Almal wat vermoeid en belas is. Maar ek dink nie ons besef dat 'n mens wat nie 'n vergenoegde houding het nie, 'n mens wat nie daardie innerlike vrede in die Here het, dat die Here dat ek amper sê 'n mens wat nog nie vertroue in die Here het, dat die Here die beste weet vir hulle lewe nie, is ook vermoeid en belas. Want 'n selfsugtige mens jaag net om meer te kry. Dis 'n uitgeputte mens op die ou einde van die dag. Maar hierdie vers sluit baie mooi aan by ons oorhoofse tema wat sê rus in Jesus, rus in Christus Jesus. Wat sê jy moet kom rus by my en ek sal jou rus gee. So daar's 'n wysheid wat ons by die Here moet gaan haal. En ons mag dalk dink dat die teenmiddel nie gaan werk nie. Maar hy sê kom, want dit gaan vir jou voel of dit swaar is.
Dit gaan vir jou voel of het zwaar is om te sê, ja, maar ek moet nou meer vrygewig wees, ek moet nie so selfsugtig wees nie. Ek moet nie myself altyd die eerste stel nie. Dit gaan voel vir jou of het zwaar is. Maar as jy in my is, dan word het eintlik deel van jou karakter. En die teenmiddel is Jesus. Jesus is die teenmiddel en sy karakter moet in ons lewens weerspieël word. Dan sal selfsug, selfverheffing en dan op die ou einde van die dag skynheiligheid nie in ons lewens gevind word nie. En weet jy wat, soos wat ons meer die karakter van die Here kry, moet ons besef dat ons konflik gaan optel. Daar gaan vriendekringe wees dalk wat nie meer deel gaan word van jou, deel gaan wees van jou nie. Dit kan lei tot konflik binne in jou gesin. Ongelukkig mag dit dalk so wees, want jy weet, ons dra, sonder dat ons het besef, daardie karakter, daardie lelike karaktertrek van ons, dra ons oor aan ons kinders. Dit dra ons oor in ons huisgesin. En ongelukkig ook, moet ek sê, baie keer as die een persoon in die huwelik daardie selfsugtige mens is, dan dink almal die hele huisgesin is later so. Want dit smeer af, dit is 'n letsel wat gaan hang aan daardie familie. So veel as wat het tot genesing kan wees van jou huisgesin, kan wanneer jy hierdie karaktertrekke van die Here in jou begin toelaat, kan dit al eers tot geweldige konflik lei. Binne in familiekring, binne in verhouding kringe. Dis reg. Want jy gaan nou nie meer jou gesig wegdraai van iets wat dalk nou gevat word nie. Jy gaan dalk nou begin praat by die werk, waar by die huis, waar het ook al mag wees. So jy gaan Jesus se karakter opneem en dit gaan 'n konflik veroorsaak. Maar Jesus sê ook, moenie bekommerd wees nie. Ek wil hê julle moet my volg. Maak nie saak wat gebeur nie. Daar's altyd 'n beloning in dit wat die Here sê. En ek wil hê jy moet in my kom rus, sodat daar rus vir jou siel kan wees. Ek gaan vir jou vra om vir ons af te sluit met 'n gebed, sodat ons hierdie dinge kan erken in ons lewens wat daar is en sodat ons dit ook aan die Here kan oorgee, sodat ons meer sy karakter kan weerspieël, sodat ons in hom kan rus. Reg, kom ons bid saam. Liefdevolle Here, baie baie dankie vir die voorreg om so in diepte studie in u woord te kon doen, om te vra dat u vir ons insig gee in hierdie wortels van kwaad wat dalk in ons aan die broei is. Dalk is dit, Here, al lank al daar. Dalk is ons inherent 'n geweldige selfsugtige mens. Dalk is ons selfverheffend en sien ons onsself as hoër geag as ander. Dalk, liewe Here, is daar 'n skynheiligheid wat almal rondom ons raak sien, maar omdat ons dit nou al soveel jare deel van ons karakter gemaak het, kom ons nie eers meer agter dat ons so leefstyl lei nie. Here, elkeen van ons is in 'n mate tog skuldig aan hierdie goed en ons vra vanaand groot vergifnis en ons bid u genade oor ons en ons gee vir u toestemming, Here, om ons karakters te verander. Lei vir ons in waarheid en in insig. Spreek ons aan elke keer wat een van hierdie karaktertrekke in ons lewens aankom. En mag ons, Here, asseblief in totaliteit daarvan verlos word en dit agter ons sit, dat ons die wonderlike karakter van Jesus Christus kan uitstraal, sodat ons, Here, waarlik 'n lig kan skyn daar waar U vir ons geplaas het. Baie dankie vir die voorreg om hierdie dag in U naam af te sluit. Amen. Amen. Vir my en Renee, groete in Jesus.